Kom luister saam na Sielskoffie. Ek onthou so goed hoe ons as kinders na donker gaan kattekwaad aanvang het deur vrugte te steel uit iemand anders se agterplaas. En dan hardloop ons vinnig weg en terwyl ons hardloop, eet ons al van die vrugte wat ons kon kry. Dit was die goeie ou dae toe jy as kind dit nog kon regkry sonder om vervolg te word. Daar is min dinge so lekker soos 'n boom vol perskes, appels, suurlemoene en vye. Net om daaraan te dink maak mens honger. Op pad terug van Betanië af was Jesus honger en het hy 'n vyeboom teëgekom. Die vyeboom het egter geen vrugte gedra nie, maar slegs blare. En dadelik het Jesus die vyeboom vervloek om nooit weer vrugte te dra nie. Ons as Christene is ook veronderstel om vrugte te dra, soos 'n boom. Maar hoeveel van ons wat onsself Christene of gelowiges noem, is ook maar net bome met blare, sonder vrugte? Gelowiges wat gewoond geraak het aan kerk toe gaan op 'n Sondag om die Here te loof en prys, mooi te lyk en mooi dinge te praat op 'n Sondag. Maar as Maandag kom, word ons maar net weer deel van die wêreld en maak ons soos die wêreld doen. Dis belangriker om mense tevrede te stel en raak gesien te word. Dis goeie mense, behulpsame siele wat omgee en goeie dade doen, maar met die doelwit om deur ander geprys te word vir wat hulle doen. Dan praat die woord van kinders van God, wat nie net blare dra nie, maar ook die vrug van die Gees. Kinders van God het 'n verhouding met die Here, en dit wat ons vir ander beteken en doen, doen ons vir God en nie vir mense nie. Die vrugte wat God se kinders dra, is selfbeheersing, goedhartigheid, vrede, liefde, vriendelikheid, nederigheid, getrouheid, geduld en vreugde. Want God plaas daardie vrugte in sy kinders se harte, omdat ons in 'n verhouding met hom staan. In watter kategorie plaas jy jouself? Is jy 'n gelowige wat glo dat daar 'n God is, maar jy is steeds deel van die wêreld? Of noem jy jouself 'n kind van God, omdat jy besef dat jy nie sonder jou hemelse Vader kan leef en bestaan nie? Hoe jy praat, optree en ander mense hanteer, spreek van hoe Jesus sou praat, optree en lief hê. Kinders van God is gekonnekteer met die wingerdstok, Jesus Christus. In alles wat ons beplan en aanpak, sluit ons die Here in. Ons raak so maklik vasgevang in ons roetine van die dag, maar sluit ons Vader in alles wat ons doen en is in? Ek vra jou dit vandag, nie om jou te oordeel nie, maar omdat ek jou liefhet en ook vir jou net die beste wil hê. Neem vandag bietjie boeke op en indien dit nodig is om dinge in jou lewe te verander en reg te stel, doen dit so gou as moontlik, want môre is nie vir een van ons gewaarborg nie. Liefde tot volgende keer.